Ek weet dit klink vir mense baie onnatuurlik as ek sê, weet jy, moenie aandag gee aan die feite en die realiteite nie. Jy lê daar in kraal van die pyn, né? En nou moet jy sê nee, dis nie wie ek is nie en jy moet op daai droom fokus. Nou onthou, daardeur sê ek nie jy moet medikasie dadelik weggooi nie. Ek sê nie jy kan jou siekte nou net so maak asof jy daar is en onverantwoordelik raak nie. Nee, ek sê dit is 'n denkproses wat moet begin om te sê ek het hierdie, ek erken hierdie siekte in my lyf en dit, maar weet jy wat, ek gaan nie verder airtime aangee nie. Ek gaan nie verder dit krag gee om dit heeltyd met elke pyn te sê, o, ek is dit en o, ek is dit, en vir elkeen vertel, hoor jy, ek is 'n kankerleier, o, ek is dit en sulke nie. Want elke keer as jy dit sê, bevestig jy jou program in jou onderbewussyn. So ten spyte van jy wat jy voel en ten spyte van wat jy dink, sê ek aanvaar dit, maar weet wat ek kies, en dan moet jy in daai droom van jou gaan. En dis hoekom ek sê, soveel as moontlik met jou besig hou met die oplossing en daai afgehandelde gevoel asof dit reeds so is.